My gedagtes is soos saadjies. Die saadjies wat ek benat, word die woorde wat by my mond uitkom. Woorde is die stem van my hart. En as my hart mooi is, sal my woorde ook mooi wees. Daar is twee soorte saadjies. Die een is onkruid, dis kwaad. En as ek dit benat, sal ek in 'n tuin vol dorings en dussels bly. Ek beroof myself van dit wat Jaffa vir my beplan. Die ander is saadjies van opregtheid, eerlikheid en omgee liefde. As ek hierdie saadjies benat, sal ek in 'n tuin woon van blommepragt en Jaffa se goedheid is elke dag by my. Die woorde wat ek elke dag spreek, bepaal wat ek gaan oes. Ek moenie dink dat ek met my voorgee liefde en omgee die lewe sal oes nie, want my woorde van kwaad praat, van leuns vertel, tel teen my. My oes is die dood en nie dit wat ek verwag nie. Ek verwag dat my valsheid vir my die lewe sal gee, want wie sien in my hart? Matteus 12 vers 37, want uit jou woorde sal jy geregverdig word en uit jou woorde sal jy veroordeel word. Wanneer ek ander oordeel, kwaad praat en leuns vertel, kom my ware klere na vore en ek wys my hartstel en aan wie ek behoort. Psalm 12 vers 5, met ons tong is ons sterk, ons lippe is met ons. Ek wys vir diegene teen wie ek spreek, dat my tong 'n magtige wapen is en dat ek oorwinning sal kry. My woorde is soos pyle wat ek afskiet. Ek maak daarop staat dat my teestanders, want dit is hoe ek die mense sien, sal verwoes word en dat ek sal kry waarop ek hoop. Mense wat pyle na ander skiet, hou nie rekening daarmee dat wat ek uitdeel, kry ek terug nie. My eie woorde kan vir my getuig of teen my getuig. My eie woorde kan die swaard word wat deur my gaan. Die woorde van kwaad wat ek oor ander spreek, word my toekoms en nie diegene sin oor wie ek dit spreek nie. My woorde kan my pad donker maak of dit kan lig daarop plaas.